Die name stap van Namakoland is een van die min werklik inheemse danse van Suid-Afrika. Kyk, as daar gedans word, dan is ek by. Maar die name stap is nie sommer een van die skit en saamgesels danse nie. Dit kos fyn voetwerk of jy val gauw plat op jou gesig. Wees my, hoe maak jy met jou voete? Ek kon sommer aan hulle gesigte sien. Ek het lesse nodig. Die ding oor neer sit, nou moet ek hom weer hier bring en nou daar moet hy optel. So, ek moet so maar. Ja. So. Nou moet ek ons weer terugkom. En weer terugkom? Ja, ek moet weer terugkom. Maar jy maak ook so met jou voete so ritme. Wat is hy ritme? Hoe naam het al? Wat kan jy dat doen so'n ritme nie, man? Manne? Nee, maar jy het hem als tegenwoordig lang. Ja, maar jy.